neer het. Hierdie R5000 is in die kontant algemene grootboek op dieselfde dag aangeteken, maar teen 30 Junie het dit nog nie op die bankstaat verskyn nie. Nou moet jy jouself altyd die vraag afvra: is my boeke reg? En my boeke is reg. Die ou het my betaal. Ek het dit in my boeke gesit. So as my boeke reg is, gaan ek nooit 'n inskrywing op my bankrekening maak nie. So wat gaan ek nou doen? Nou is dit bloot 'n verskil wat tussen my grootboeksaldo gebeur en wat op die bankstaat gebeur. Met ander woorde, as ek nou weer eens begin by my grootboekse saldo en daar lê R5000 se deposito daarin, wat het daai R5000 gedoen aan die R12400? Hy het daai grootboeksaldo groter gemaak, nê? So as ek hom nou dieselfde wil hê as die bankstaat se saldo, moet ek hom by daai saldo gaan uithaal. Dan is hulle mos al twee dieselfde. Want ek sê weer, hier is 'n stukkie papier wat ek skryf. Hoekom is daar verskille tussen die een en die ander? My boeke is reg. Ek gaan nie my boeke aanpas nie, so my bankrekening bly net sy is. Nommer 4. Cheques word in die kontant algemene grootboek aangeteken sodra dit uitgereik word. Is dit reg so? Natuurlik. Die onderstaande cheques is op die laaste dag van Junie 2010 aan die krediteure uitgereik. Dames en here, as ek op daardie dag my krediteure 'n cheque gegee het, 'n cheque is 'n ding wat 'n looptyd het. Hy gaan nie onmiddellik teen 'n bankrekening nie. 'n Elektroniese fondsoordrag gaan onmiddellik teen 'n bankrekening, maar nie 'n cheque nie. Hy vat sy tyd. So met ander woorde, wanneer gaan 'n cheque teen my bankrekening? Wanneer die ou aan wie ek die cheque uitgereik het, hom aanbied vir betaling. So daardie twee cheques wat uitgereik is, lê alreeds op my kasboek betalingsjoernaal. Met ander woorde, hy's al klaar in die kredietkant van my bankrekening. Is dit reg so? Ja, ja, ek het klaar die cheques uitgereik, maar dit lê nog nie op die bankstaat nie. Nou as ek nou my grootboekrekening dieselfde wil hê as wat die bankstaat se rekening is, wat het daai cheques aan my saldo gedoen? Dis 'n betaling, so het my saldo minder gemaak. So as ek dit nou wil elimineer, wat moet ek gaan doen? Ek moet daai cheques gaan bytel. En dan is my grootboek en my bankstaat presies dieselfde. Kontantverkope van R25000 het gedurende Junie plaasgevind. R2000 hiervan is eers op 29 Junie by B&W se stoor deur die kontante transito voertuig opgetel en verskyn dus nie op die bankstaat nie. Kontant deur die kontante transito voertuig opgetel neem gewoonlik 5 dae om op die bankstaat te verskyn. So dames en here, ek het R25000 se kontantverkope gehad. Ek het alles gaan bank, maar die R2000 wys nog nie. So R23000 wys, so ek is happy daarmee. Wat doen ek met daai R2000? Ek sê weer, ek wil nou gaan en ek wil my grootboeksaldo gelykstaande maak aan my bankstaatsaldo. Sou daai R2000 deposito ingesluit gewees het in my grootboeksaldo? Ja, want ek het klaar opgetel. Nou, hoe gaan ek nou my grootboeksaldo dieselfde maak as my bankstaatsaldo? Ek gaan daai R2000 uithaal op die stukkie papier, nie in die grootboek nie, op die stukkie papier, want ek verduidelik net hoekom is daardie twee prentjies nie gelyk aan mekaar nie. So daar haal ek dan die R2000 uit. Dit het duidelik geword dat die vorige rekenmeester 'n ongemagtigde kontantoorplasing van R3000 na sy persoonlike rekening in April gemaak het. Hierdie transaksie verskyn nie in die kontant algemene grootboek teen 30 Junie nie, maar het as 'n rekonsilieerende item in die bankrekonsiliasie vir die afgelope 2 maande met die beskrywing ongealloqueerde betaling verskyn. Nou sien jy wat het hier gebeur. Die vorige rekenmeester het R3000 in sy sak gesteek en hy pad gevat. Gaan hierdie onderneming oor die R3000 kry? Nee. So, het hy daai R3000 in sy boeke te boek gestel? Nee, want hy het nie daarvan geweet nie. Daar's uit daai verskil het uitgespring, uitgehop toe ek die bankstaat ontvang het. En toe sien ek maar daar is nie 'n R3000 se oorplasing gemaak op die bankstaat nie. Met ander woorde, dit was 'n rekonsilierende item. Ek gaan nooit daai geld kry nie. So al wat ek nou kan doen is ek moet my bankrekening gaan regmaak. So my bankrekening begin met die R15400 en dan het ek daardie diefstale uitgawe rekening van R3000 teen my bankrekening gehad. Reg. Op 30 Junie
Die BMW nog R500 in die kasregister gehad. Dit is dus als kleinkas aangeteken en is ingesluit in die kontant algemene grootboekrekening. So wat hy daar vir my sê is, hy sê ingesluit hierso, in die R500 in, in die R12,400 in die saldo volgens die grootboek, hy sê ingesluit in daardie saldo, is daar kontant voorskot van R500. Met ander woorde, dit is werklike kontant voorhande. Nou sê dit, dit gaan nooit in der ewigheid op 'n bankstaat verskyn nie. So ek moet my grootboek saldo hier op papier gaan regmaak, dat ek daai R500 kontant voorhande daar gaan uithaal. So ek haal die R500 kontant voorhande uit, en dan het ek per definisie daardie grootboek saldo reggemaak. Nou sien jy daar begin met 12,400, nee, nie met die 15,400 nie, maar met die finale syfer wat in my grootboek lê. So, begin met 12,400, die laaste saldo. So, dis nadat daai R3,000 reggemaak is. Nou, ek kon hierso byvoorbeeld gegaan het en ek kon R500 uitgehaal het en ek kon dit na 'n kontant voorhande rekening toegeneem het. As ek dit sou gedoen het, is dit heeltemal reg. Maar dan sou my saldo nie 12,400 gewees het nie, sou 11,900 gewees het en ek sou daar met 11,900 begin het. Maar dit is duidelik dat BNW sy kontant in sy bankrekening in die grootboek wil wys. So daarom los ons hierdie rekening soos wat hy is en ons maak net daardie opmerking op my bankrekonsiliasie, want dit gaan 'n verskil altyd veroorsaak tussen my grootboek saldo en my bankstaatsaldo. So as ek hierdie rekening al reeds afgesluit, dis waar by die 12,400 uitgekom het, as ek nou hier optel en aftrek, dan sien ek dat die saldo per bankstaat 5,550 moes gewees het.